Goeiemôre broers en susters en vriende wat by ons inskakel op hierdie wonderlike Paassondagoggend. Mag die Here julle regtig seën saam met ons vanoggend en vir jou seën daar waar jy by die huis is. As julle as 'n gesin saam is of as jy alleen is, mag die Here dit vir jou steeds alles dit in inperkingstyd en 'n slegte tyd eintlik vir die wêreld en vir ons land dit vir jou 'n mooi dag in jou lewe maak. En dat hierdie betekenis van opstanding vandag vir jou een speciale nieuwe betekenis het, want die hele wereld praat van een COVID-19 virus wat mense dood maak. Allemaal praat in die term van dood, en elke dag krijg ons een statistiek van hoeveel is dood in die laatste 24 uur. Nou is die lekker om te weet, in die laatste 24 uur kan ons ook van lewe praat, want 2000 jaar gelede op hierdie dag het die Here Jesus Christus opgestaan en hy lewe. Dis natuurlijk ook die rede hoekom ons nie meer op die Sabbatdag ons kerk hou nie, maar op die Sondag ons rustdag het, nie? Want dis die dag waarop die Here opgestaan het, en elke Sondag, vir 52 Sondag in die jaar, vier ons eindelijk sy lewe, sy opstanding. Dis ook die dag waarop die Heilige Gees uitgestort is, en ons doen dit, sy opstanding vier ons met die kracht van die Heilige Gees, en dis die rede hoekom ons vanmorgen ook saam is, en elke Sondag op hierdie tyd saam is, om die Here sy opstanding so te vier. Baie welkom saam met ons en mag die Here vir jou regtig saam met ons seën vanmôre. As jy kyk, dan sal jy sien al die vlammetjies is vanmôre op, soos wat dit 7 weke terug was toe ons begin het op die lydingspad, ook die hoofvlammetjie van Paassondag wat ons donderdag aand afgehaal het as 'n simbool van toe die Here sterf en daar duisternis kom. Almal is op en al ons kersies in die kerk, die brand ook nou weer so 7 weke gelede. En daarmee wil ons sê die lig skyn en ons steek ook vanmôre ons eie kers aan en jy kan ook julle kers daar in die huis en jou kers aansteek as 'n simbool van die lig wat skyn. Jesus het opgestaan en die lig skyn in die duisternis. En die duisternis kon dit nie uitdoof nie, soos wat die Here ook vir ons leer deur Johannes se evangelie. Wanneer hy Jesus bekendstel, dan sê hy, Jesus het na die wêreld kom in die wêreld, hy is die lig wat skyn en die duisternis kan hom nie uitdoof nie. Wat ons afkondigings betref, ons het dit uitgestuur in die gemeente, as jy nie gekry het nie, kontak maar vir my of vir dominee Pieter en ons sal dit vir jouself ook uitstuur. Die kerkraadslede het dit uitgestuur in al die wijke. Op die afkondiging sien julle al die mense op wie ons voorbidding doen. Ons sou volgende Sondag na normaal of so te sê normaal teruggekeer het met ons dienste, maar die inperkingstyd is ons nou uitgestel, verleng tot die einde van die maand. So ons het elke Sondag net 'n oggenddiens 9 uur wat op Facebook uitgesaai word. Van môre oggend af 9:30 gaan daar elke oggend op dagstukkies weer wees vir die hele week en hierdie week gaan dominee Pieter dit aanbied môre oggend 9:30. Vandag verjaar Eddie Badenhorst, Benandi Kutsie, oom Willie Kreer, Anita Pretorius, Loanou van Sail en Pat van der Skyf. Hulle sê ons baie geluk en almal wat ook in die week verjaar. Dit is eintlik sleg om so alleenig te verjaar, maar maak ook daarvan die beste wat jy kan. Op die afkondiging sal jy ook mooi sien, is Zapper se embleem, wat jy maar net jou bydra, kollekte op die Sondag kan jou selfoon daar hou en het oorbetaal, as jy Zapper het, of anders sien jy die bankbesonderhede daar ook. Die kerkraadslede kan nie deur die wijke gaan nie, so die mense wat nie aftrekorders of debietorders het nie, die kan dit vir ons oorbetaal, of anders moet jy dit bere tot na die inperkingstyd, dat die kerkraad weer vir julle kan kom kuier, as jy nie kan oorbetaal nie. Maar jou tiende ook, en jou bydra vir oggend, kan jy gerus maar met Zapper oorbetaal, of soos wat jy wil met die oorbetaling maak. Ons het 'n baie mooi tradisie in ons gemeente, soos wat maar die tradisie was op die sendingvelde, en die laaste 2000 jaar ook op Paassondag, dat gemeentes mekaar groet en dat kinders van die Here mekaar groet. En die groet wat ek julle vanmôre mee wil groet, is hierdie mooi groet wat ons gemeente mooi ken, wat ook in ons gemeente al 'n tradisie is op Paassondag. En ek as leraar sê vir julle vanmôre as gemeente, ek groet julle met die woorde, Jesus het opgestaan. En daar waar jy sit, kan julle antwoord saam met my, ja, Jesus het werklik opgestaan. En dan sê ek vir julle as gemeente, Jesus het opgestaan en lewe. En dan kan julle saam met my antwoord, ja, Jesus het werklik opgestaan en ons kan ook lewe.
Dis die groet waarmee ons mekaar vanmôre groet op hierdie oggend wat ons hier saam is. En terwyl ons nou so is, kom ons bid net eers saam tot die Here en ons vra dat die Here ons vanmôre baie ryklik gaan seën by hierdie diens. Hemelse Vader, baie dankie dat ons so bevoorreg is om vanmôre so te kan groet dat U lewe. Ja, dat U werklik opgestaan het en U lewe. En daarom weet ons dat ons ook kan lewe en dat ons lewe regtig lewe. Dankie Here dat U vir ons goed is. Dankie dat U vir ons in hierdie inperkingstyd die genade gee om steeds met mekaar in kontak te wees. En Here dat ons weet alles die kerkgeboue gesluit. En al kan ons nie liggaamlik fisies by mekaar kom en saam hier aanbid sodat dit vir ons 'n wonderlike voorreg is elke Sondag nie. Maar dat ons ook geestelik by mekaar kan wees en dat ons weet hoe Heilige Gees, U is oral, U is by elkeen. Ook daar waar jy in jou huis of jou kamer alleen ergens is, of jy op iewers as 'n gesin saam is, die Heilige Gees is, U Gees is by ons allemaal en U sorg vir elkeen. En dis ons gebed dat ons elkeen vanmorgen bewust wil wees van U teenwoordigheid, en dat ons U sal aanbid in gees en waarheid volgens U woord, en dat ons dit sal geniet en dat ons vir U sal lewe, en Here dat ons juist die werklikheid sal besef, dat die kerk is nie net kerk, wanneer ons in die kerk gebou saam is nie, maar ons is juist eindelijk kerk, wanneer ons daar buiten is, en wanneer ons in ons huise is, en wanneer ons elkeen op ons eie is, en ons die kerk in die wêreld moet wees. Seën vanmôre elkeen wat moet werk iewers, wat moet saaklike werk het, om op daar kerk te wees. Seën elkeen in hulle huise, om daar kerk te wees, van die lewende kerk, want die het opgestaan en die lewe, en wees u by elkeen werklik teenwoordig. Ons bid het vanmôre in die naam van die Vader, en die Seën en die Heilige Gees, die drie enige God wat getrou is, en wat getrou bly tot in ewigheid. Amen. Kom ons sing saam 'n lied. Ek het vir een van ons begeleiers, François Cornelius, gevra om vir ons 'n lied op te neem. En ons sing het vanmôre hierdie pragtige lied wat juist die boodskap so duidelik uitdra, die loflied van Hy leef. Sing hallelujah, my Jesus lives in me.
Ons thema vanmorgen, dankie Frans, ons thema vanmorgen is geconfronteer met Jesus' opstanding. En ons gaan lees uit Matteus 28. Matteus 28, jullie kan daar ook maken, is op bladzij 46 in die Nieuwe Testament. Die heel laatste boek in die Nieuwe Testament. Ach, die heel laatste hoofdstuk in Matteus. Het eerste boek in die Nieuwe Testament, praat ek so die mekaar. Matteus 28, ons gaan daar van vers 1 af saam lees. Die opskrif is, Jesus het opgestaan. Na die Sabbatdag, dis nou die Saterdag, toe dit die Sondagmorgen begin lig word, het Maria Magdalena en die ander Maria na die graf gaan kyk. Skielik was daar een geweldige aardbewing. Die engel van die Here het van die hemel af gekom na die graf toe gegaan, die klip weggerol en daarop gaan sit. Sy voorkoms was so blink soos weerlig en sy kleren so wit soos sneeuw. Van skrik van hom het die wagte gebewe en soos dooies geword. Toe sê die engel vir die vrouwe, julle moet nie bang wees nie, ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy is die dood opgewek, soos hy gesê. Kom nader en kyk, daar is die plek waar hy geleed. Gaan gauw en sê vir sy disciples, hy is uit die dood opgewek, en hy gaan julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien, dis wat ek vir julle moet sê. Hulle het toe haastig van die graf af weggegaan, maar bang, maar baie blij. En het gehardloop om het aan die disciples te vertel. Skielik het Jesus daar voor die vrouwe gestaan en hulle gegroet. Hulle het nader gekom, sy voete gegryp en hom aanbid. Toe sê Jesus vir hulle, moet nie bang wees nie, gaan sê vir my broers, hulle moet na Galilea toe gaan en daar sal hulle my sien. Tot zover. Mag die Heer ons môre seën uit hierdie gedeelte van sy woord uit ook, met die waarheid van sy woord en tot ons spreek uit sy woord uit. Dit is so belangrijk as een mens op Paassondagochtend hierdie ochtend beleef, wat een wonderlijke voorrecht om op Paassondagochtend saam te wees. En ek wil me nou so half in die geest vanmorgen terugdink, wat die prentje wat julle sien is die prentje van die graf wat in die tuingraf by Golgotha is. Golgotha is een klein koppiekie, hy is seker nie meer as 25-30 meter hoog nie. Klein koppiekie op die kruispad by buiten Damascus poort, buiten Jerusalem, waar al die mense Jesus kon sien toe hy gekruisig is. En dan hier teen die koppie, voor die koppie is daar een tuin, die mooie tuin wat daar aangeleef was, en in die tuin was daar een graf. En hier die graf was gewoonlik net ryk mense wat beskore was, gesinne om so'n graf te wat in rots uitgekap is, het natuurlijk die voor die graf, so julle sien is die voorkie, of die gleef waarin die ronde klip gerol het, die klip is weg, ons het hom nie meer vandag nie. Die graf is bietjie herstel waar hy net die jare uitgebreek het die laatste 2000 jaar. Maar een mens kan sien hoe die graf gelyk het. Hier is so'n skaalmodelletjie wat ons afgeneem het daar by die tuingraf in Jerusalem, by die winkeltjie daar, wat eindelijk het mooi verduidelik met die ronde klip wat in die gleef gerol het voor die graf. Maar dit is nogal belangrijk, ek onthou toe ek een kind was, kon ek nie verstaan hoe dit eindelijk werk, en tot een mens later mooi verstaan, die graf was uit die rots uitgekap, en dan binnen in die graf was daar plek, hierdie specifieke graf het twee plekke waar lichame kan leen. Die een wat julle daar sien is die enekie waar Jesus in geleed, wat plek het vir die kop daar aan die oorkant as julle kan sien. En daar kan een mens mooi sien die plek van die kop waar hy geleed, en waar hulle achterna die wanneer Petrus in die graf ingaan, hy die kopdoek sien wat opgerol is, wat daar lê as 'n simbool, dat Jesus sê, ek kom terug met die wederkoms weer, en die ander doeke was by die voet en eend gelê. Die rede was natuurlijk by so'n graf, hulle het die lichaam daar gelê, en na 3 jaar of so, as die lichaam verteer het, het hulle ingegaan, die bene by mekaar gemaakt, en dan weer die bene by mekaar gemaakt en dan in een klein kistie gesit wat hulle ossuarie noem, wat hulle binnen die graf dan opgehoop het. Die vraag is, as ons nou vanmorgen by die graf kom en ons sien die graf is leeg en ons besef dis Paassondagochtend en ons weet Jesus het opgestaan, wat sê dit vir ons? Ons sê, ons thema van vandag in Matteus 28 is, ons word geconfronteer met die opstanding. Wat beteken dit? Konfronteer beteken, dis iets wat voor jou kom staan, en ek konfronteer jou. As ek iets teen jou het, of iets vir jou wil sê, dan kom staan ek voor jou, en ek sê vir jou,
Ek wil vir jou vanmorgen baie duidelik dit sê. En wat sê jy daarvan? Jy kan nie net sê, so wat, en het gaan verby nie. Ek sê dit vir jou vanmorgen, en jy moet daarop reageer. Jy moet daarop reageer, jy kan het nie los. Daar moet die antwoord wees, ek stem met jou saam ja, of ek stem nie met jou saam nie, nee. Dit beteken konfrontasie. Ek konfronteer jou met die waarheid, ek kom sê dit vir jou, en ek wil graag hoor, wat is jou antwoord hierop? Nou die antwoord, die vraag wat ek volgende vir julle kom gee, waarmee julle kom konfronteer, en die evangelie waarmee die woord ons konfronteer, die kracht van die Heilige Gees môre is, die Here het opgestaan. Dis ons mekaar groet op hierdie oggend. Hy het opgestaan, en ons het gesê, hy lewe. En nou is die vraag, wat doen jy daarmee? Nou dit beteken eintlik dat een mens kan twee antwoorde gee. En die eerste antwoord is, dat is mense wat dit nie wil aanvaar. Dat is mense wat wil sê, nee, ek glo dit nie. Iets wat dood is, kan nie lewend word nie. Een mens wat gesterf het, kan nie weer lewe nie. Ek kan dit nie glo nie. Dit is nie wetenskapelik bewysbaar nie. Dit werk nie so nie. Ons sê natuurlik, daar is baie bewyse in die skrif, dat die Here werkelijk, lichamelijk opgestaan het. Dit is een werkelijkheid. Maar dat is mense wat het nie wil hê nie. Dit is dit. Aan die andere kant is daar mense soos ons wat het aanvaar vanmorgen. En ek hoop jy ook wat sê, maar ek glo dit. Ek glo dit wat die skrif sê. Ek glo dit wat die engel sê. Ek glo dit wat Maria's, al twee die Maria's sê. Ek glo dit wat Petrus en Johannes sê. Almal wat by die graf gekom het. Ek glo dit dat daar een wag is wat die graf verseël het. Ek glo Jesus wat vooraf gesê het, na drie dagen gaan ek opstaan, en dis nou die derde dag, en toe staan hy op, en daarom glo ek in die opstanding. En as ek in die opstanding glo, onmiddellik kom ek in konfrontasie met die wêreld. Want ek glo in die lewende Here. En daar is mense in die wêreld wat nie glo Jesus lewe nie. En daarom kom ons teenoor mekaar te staan. Want ek lewe, en my hele lewe word bepaal, en my hele menswees word bepaal uit die feit dat Jesus lewe. As hy lewe, dan is ek anders as wanneer hy nie lewe. En dis die waarheid. Jou hele lewe, jou hele menswees word verander. As jy nou dink aan die twee Maria's, hulle kom op die sonoggend na die Sabbat en hulle gaan na die graf toe. Wat hulle precies gaan doen, weet ons nie, want die graf is toe. Hulle twee kan nie die klip wegrol nie, weeg 'n paar ton, maar hulle wil nog dan so intoe gaan. Ons maak ook ons maar so, as een geliefde gesterf het, dan gaan ons weer daarna, in een week daar, in een maand, en miskien by een verjaarsdag, weer na die graf toe. Ons kan nie iets aan die dood doen nie, maar tenminste voel ons beter, om daar by die graf te kom van een geliefde, en daar oor te ding. En dan kom hulle by die graf, en hier van die plaas, na aardbewing, en hier sit die engel, wat blink soos die son, en wat skyn en met hulle praat, en vir hulle sê, julle soek om verniet hier, kyk hier binnen, en hy wys hulle in die graf, en hulle sien die graf is leeg. En dan lees ons, hulle gaan daar weg, bang maar bly. Hierdie vreemde gevoel van, die graf is leeg. Jesus lewe, Jesus het opgestaan, hy is nie hier nie. Hoe moet ons dit hanteer? Maar die ander kant bly. Skielik is hulle totale hartseer van gister is omgedraai, en van Vrydag. Bly, ons Here lewe. En dan stap hulle weg, en die volgende oomblik staan hy voor hulle. En ek kan my net indink, hoe dit moet voel. Skielik sê vir hulle, môre dames, môre Maria, môre Maria. En hulle skrik en hulle val voor sy voete neer, en hulle aanbid hom. En hulle is so bly, maar hulle is bang, hulle is onseker. En hulle wonder wat nou, wat gaan gebeur. En dan kry hulle 'n wonderlike boodskap, wat die Here vir hulle gee. Miskien wil ek net eers sê, Charles de Gaulle het by geleentheid gesê toe hy oud was, en dit goed nie om goed gaan, hy lê in die bed, en hulle vraag om hoe gaan dit, toe sê hy, nie goed nie, ek is net 'n asemhaler. Broers en susters, mense met wie dit nie goed gaan nie, mense wat net bestaan, is eintlik net asemhalers. En ek sê, Jesus se opstanding verander ons van suurstofdiewe, of net asemhalers, na opstandingsmense toe. En dis die wonderlike verandering wat in ons lewe kom, waar ek net van dag tot dag bestaan. Al lê ek vandag op 'n bed, al is jy oud, al kry jy swaar, al is jy siek, is jy nie 'n suurstofdief nie. Jy haal nie net asem nie. Al is jy hoe oud vanmôre en al is jy hoe siek, jy bestaan nie net nie, jy lewe.
Jesus' opstanding verander ons leven, dat ons nieuwe leven het, dat ons opstandingslewe het, nieuwe mense is. En dan kom hy, dan gee hy vir hulle 'n boodskap. 'N boodskap wat ek dink uit 'n paar dele bestaan. En die eerste is, hy sê vir die Marias, wees my getuies, gaan sê vir hulle, gaan vertel vir hulle. Dit wat jy nou hier hoor, kan jy nie meer vir jouself hou nie. En dis die wonderlike verandering nie. In die begin van Jesus' lewe op aarde, het hy baie keer vir mense gesê, moenie gaan sê nie, hou dit vir jouself. Hoekom? Want hulle het hom nog as mens gesien. En van dat hy verheerlik is en hom begin sê dit, maar hy is die Seun van God, wat kom om te sterf, wat hy begin sê, gaan sê dit nou. Want Jesus as mens wil nie al die eer kry nie. Jesus as die Seun van God, en God moet die eer kry. En daarom nou die opdrag, word getuies. Gaan sê vir hulle, gaan getuig hier oor wat julle gesien het. Die tweede deel van die boodskap wat hy van die gees, en moet nie bang wees nie. Jy hoef nie meer bang te wees nie. Jy hoef nie bang te wees vir die toekoms meer nie. Niks kan jy meer bang maak eintlik. Want die grootste vijand wat ons het is die dood. En hier staan julle by 'n leeg graf. Die dood is oorwin. Die dood is stikkend gebreek. En daarom ook in hierdie COVID-19 tyd, julle hoef eintlik nie bang te wees nie. Jy kan versigtig wees, ja. En jy dra mondskerm en jy was jou hande en jy doen alles wat jy moet doen. 'N masker. Maar jy hoef nie bang te wees nie. Hoekom nie? Want die dood is oorwin. Die dood is stikkend gebreek. Jesus lewe. En hy sê in Johannes 11, julle sal lewe al sterwe julle. Die derde iets van die boodskap wat hy vir hulle sê is, daar's vergifnis. Ek dink onmiddellik, hierdie vroue en die disippels, sy eerste gedagte moes wees, hulle hoor Jesus lewe. Wat nou? Laaste wat gebeur het tussen ons en hom is, ons wêreld het hom gekruisig. Laaste wat gebeur het, Petrus, is, jy het gesweer voor 'n diensmeisie, ek ken hom nie. Laaste wat gebeur het, julle ander 10 disippels, julle het weggehardloop. Waar was julle toe hy sterwe? Johannes die jongste was by die kruis, toe het gesê, daar is jou moeder, moeder, daar is jou seun, pas op Maria op. Maar waar is julle allemaal? Hoekom het julle nie opgestaan nie? Waar was julle om te getuig vir my? Julle was nêrens nie. En hulle dink, hulle moes in hulle gedagtes dink, wat gaan ons vir Jesus sê? Broers en susters, maar dan is die derde boodskap is, daar is vergifnis. Die Here het nooit van hulle gevra, maar hoekom nie? Vertel eers vir my. Die Here kom nie by ons en sê, maar voor ek en jy dit kan uitmaak, wil ek eers vir jou 'n bietjie uitvra oor al hierdie sonde wat jy gedoen het, en hoekom dit, en hoekom dit, en hoekom dit nie. Bely dit, en dis weg. Skoon gewas aan die kruis met sy kosbare bloed. Daar is vergifnis vir hulle, en daar is vergifnis vir ons. Die vierde deel van die boodskap is, hy sê, gaan terug na Galilea toe. Galilea was die plek waar hy al sy werk gedoen het, waar hom leer ken het, waar die evangelie verkondig is, waar hy woon. Gaan terug na julle woonplek toe. Julle hoef nie in Jerusalem in die stad te bly nie. Gaan daar waar julle woon. Gaan terug soontoe. Julle sal my daar kry. Ons gaan vanmôre elkeen na ons huis toe. Ons is in ons huise. Ek en Elsbe gaan ook nou net terug na ons huis toe. Dis ons Galilea. Gaan daar. Leef daar waar jy leef, daar waar jy werk, daar waar jy bestaan. Daar sal julle my kry. Ek is nie net in die kerke nie. Ek is nie net in kathedrale nie. Ek is nie net in stede nie. Ek is in elke kamer, ek is in elke huis, ek is in elke woonplek, ek is daar waar julle my leer ken het, ek is daar waar julle my aanbid, ek is daar waar julle my ken, is daar waar julle my dien. En die laaste wat hy vir hulle sê, die opstanding het alles verander. Hierdie 5 dele van sy boodskap, dink ek, is baie duidelik wat hy vir hulle gee. Word my getuies nou in die wêreld, julle kan nie nooit weer stil bly dat ek lewe nie. Moenie bang wees vir die wêreld nie. Julle hoef nooit meer bang te wees. Die dood is oorwin. Julle hoef nooit skuldig te voel nie. Bely jou skuld voor my en neem alles weg met my bloed. Daar's vergifnis. Gaan terug daar waar jy woon, waar jy werk, waar jy lewe, jou Galilea, want daar sal jy my kry, daar waar jy vanmôre is. En weet, die opstanding het alles verander. Dit kan nooit weer dieselfde wees nie. Die dood is oorwin en daarom gaan lewe. Gaan lewe daar waar jy is. En daarmee wil ek afsluit vanmôre met hierdie waarheid waarmee ons begin het vanmôre toe ons mekaar gegroet het. Christus het opgestaan. Hy het waarlik opgestaan. Christus lewe. Die Here lewe. En niks kan ooit weer regtig dieselfde wees in ons lewe nie. Ek wil vanmôre afsluit met 'n mooi lied wat ek wil lees en dan vir ons bid.
En dis lied 421. Heer Jesus lewe, hy het die dood oorwin. Met krag is hy oorwinnaar, ons toekoms het begin. Hy gee ons hoop en vrede, ons kan weer voorwaarts gaan. Want Jesus is ons Here, hy het klaar ons weggebaan. Is dit nie mooi nie? Hy het klaar vir ons die pad gemaak. Die Heer Jesus lewe, hy het hemel toe gevaar. Hy heers daar as die koning, ons word deur hom bewaar. Laat ons met moed en ywer ons roeping hier volbring, want Jesus is ons koning, hy gee ons lewe sin. Die Heer Jesus lewe, hy kom ons eendag haal, hy sal ons dan laat aansit by sy Messias ma. Kom, laat ons om verheerlik sy liefde nou besing, en saam met alles wat lewe, aan hom die hulde bring. Wat een wonderlike boodskap, die Heere lewe, hy het hier alles vir ons volbring, en hy bepaal ons pad nou. En die tweede, die Heer het opgevaar, en hy kom weer daar, dit gaan ons hoor oor 40 dae, by die hemelvaart, wanneer Pinkster begin. En die derde, hy kom ons haal om een dag by hom te wees. Wie dit vandag? Die Heere lewe, jy net bestaan nie meer net nie. Ons lewe anders, ons lewe niet. Kom ons bid saam. Dankie Heere vir vanmorgen. Dankie vir een opstanding Sondag. Dankie dat ons elke Sondag in die jaar kan saam wees en altyd die opstanding weer en weer en weer kan vier. Dankie dat ons die rest van die jaar en elke dag kan lewe met die sekere wete, jy het opgestaan en jy lewe en ons lewe. Heere, ek bid vanmorgen vir elkeen wat siek is, baie siek is in ons gemeente wat behandeling krijg, dat jy by elkeen van hulle wees, en dat hulle ook nie met vrees lewe nie, maar met die hoop en met die sekerheid, met die wete, jy lewe en jy gee lewe. Ons bid vir ons land in die tyd, vir ons president, en vir allemaal wat besluite moet neem, vir wysheid en insig, en ons glo Heere dat jy deur hulle werk. Ons bid vir ons mense dat hulle veilig sal wees teen hierdie virus, en dat jy mense spaar en hulle lewens bewaar, en dat jy ons land spaar, en ons gou-gou weer op regte pad plaas, op 'n pad van herstel, waar ons glo ons alreeds is, en Heere dat daar vir ons die toekoms ook hier sal wees. Ek bid vanmorgen vir elkeen wat jy woord hoor, vir die sekerheid in hulle harte, dat jy het opgestaan, dis in feit, die getuies is oorweldigend daarvan, dis is sekerheid, en die belangrikste getuies, ons weet, want ons ervaar jy elke dag as die lewende Heere, wat by ons teenwoordig is met die krag van die Gees. Seën vandag ons elkeen, in Jesus naam, Amen. Mag die genade van ons Heer Jesus Christus, en die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap en die krag van die Heilige Gees, regtig met elkeen van julle, as nuwe mense wat nuut lewe, wees. Amen. Geniet jou dag.